In die nuus vanaand, 'n klopjag is vanoggend uitgevoer by die huis van die spreker van die nasionale vergadering, Nosiviwe Mapisa in Kakula. President Cyril Ramaphosa sê die land kort biljoene vir openbare infrastruktuurontwikkeling teen 2030. En 4-voetiges ingespan om weer die vonk in veiligheidsopleiding te sit. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Bulletin op S3. Opposisiepartye het die spreker van die nasionale vergadering, Nosiviwe Mapisa in Kakula, gevra om op sy te staan nadat die nasionale vervolgingsgesag vanoggend 'n klopjag op haar huis uitgevoer het. Die klopjag volg na aantuigings dat sy meer as 2 miljoen rand se omkoopgeld van 'n diensverskaffer ontvang het terwyl sy minister van verdediging was. Die beweringe is na die gesamentlike komitee oor etiek en ledebelange verwys. Mapisa in Kakula hou vol dat sy onskuldig is. Volgens die parlementêre woordvoerder Maloto Matapo was hy nie vandag in die parlement tydens president Cyril Ramaphosa se vraag en antwoord sessie nie, omdat sy haar volle samewerking tydens die klopjag gegee het. We can confirm that the speaker has cooperated fully, has opened her house, her home to the investigators. She has cooperated with them for 5 hours that they were doing their job, and that's what we can say at the moment. Die nuus van die klopjag het die DA-leier John Steenhuisen meer ammunisie gegee om die president te strem, omdat daar nog niks gekom het van die beloofde leefstyl-audits vir parlementslede nie. Mr. President, we've also just learned in the last hour that the Speaker's house was raided by the Hawks over corruption allegations dating back to a time when she was appointed as your defence minister by you. Order, honourable members. Your failure to implement lifestyle audits is what has facilitated this alleged corruption by the Speaker. Na die vraag en antwoord sessie het opposisiepartye hulle skerp uitgelaat oor die beweringe teen die spreker. And our considered view that the Speaker should step down. Then let the investigation continue, let the work of the Ethics Committee continue, but in order to retain public trust in the institution, she cannot still hold this office or this high office. There is no smoke without fire, and I'm sure those who have raided the House had very good reason to do so. And we hope that there's a thorough investigation in all these matters to absolve either the Speaker or to find that there was something untoward. Ons moet ook onthou dat die spreker is die simbool van integriteit, van eerlikheid, van deursigtigheid en verantwoordbaarheid van die parlement. En my standpunt is dat sy behoort nou vir haarself te verskoon as spreker om juis daardie integriteit en respek van die parlement te beskerm. Die kontrakteur wat die beweringe teen die spreker gemaak het, Nombasa Ndlovu, is vroeër in hegtenis geneem na beweringe dat sy die Suid-Afrikaanse weermag uit 40 miljoen rand bedrieg het. Sy is vrygelaat op borgtog van 80.000 rand. President Cyril Ramaphosa het aantuigings verwerp dat die regering nie opvolg op die aanbevelings van die Zondo-kommissie oor staatskaping nie. Hy het ook beloof om op te tree teen lede van die uitvoerende komitee sodra ondersoek en vervolgingsagentskappe bevindinge teen hulle maak. Die president het vrae beantwoord tydens die eerste parlementêre vraag- en antwoordsessie vanjaar. Die vraag aan die president was toegespits op sy belofte om korrupsie te bestry en skuldiges aanspreeklik te hou. Hy is ook gevra oor moontlike optrede teen senior regeringslede wat betrek is in die Zondo-kommissie verslag. What we saw in the action taken against the deputy minister is what the public is expecting in relation to the state capture report. My question therefore is, can we expect anything before the end of this term, being an action taken out of the state capture report? Any actions that I take in respect to members of the executive about whom the commission made findings will be informed by the outcomes of the processes undertaken by relevant entities. Die DA het Ramaphosa herinner aan sy belofte 6 jaar gelede dat politici onderwerp gaan word aan lewenstyl-audits. Mr. President, since you are the reason that lifestyle audits were not done, you are the reason we're sitting with
an allegedly corrupt deputy president, a speaker whose house is being raided, and a cabinet that reads like Zondo's most wanted list. I'm quite satisfied that the process that we have now embarked upon, a process that is going to streamline precisely how this is done, a process which will also be a very good precedent to the next following administrations. Die president het opnuut bevestig dat die wet sy loop moet neem in alle ondersoeke na ongeruimthede. Die Umkhonto we Sizwe party se regsverteenwoordiger, advokaat Dali Mpofu SC, het die ANC daarvan beskuldig dat hy die hofprosesse misbruik met sy dringende aansoek om die registrasie van MK onwettig en onreëlmatig te verklaar en tersyde te laat stel. Uitspraak is voorbehou in die aansoek wat in 'n kieshofsitting in die Appelhof in Bloemfontein aangehoor is. Die ANC voer aan die MK-party het gefouteer deur te versuim om 'n nuwe aansoek in te dien en eerder 'n aansoek wat die verkiesingskommissie reeds afgekeur het aan te vul. Die MK-party hou op sy beurt vol dat die ANC versuim het om binne die vereiste 14 dae beswaar aan te teken teen die OVK se registrasie van die party. Mpofu het versoek dat die aansoek afgekeur word aangesien dit vroegtydig en in die verkeerde hof is. The decision of the DCEO is not reviewable before this court. Of course, that decision is at a theoretical level reviewable, but you cannot review it directly. It must first be a decision of the commission. And how does it become a decision of the commission? By the process of either an appeal or whatever referral. Mpofu sê die enigste rede waarom die ANC die aansoek ingedien het, is oud-president Jacob Zuma se aankondiging in Desember dat hy vir MK gaan stem. Die ANC voer aan sy aansoek is op 'n regskwessie gegrond wat gevolge kan inhou vir 'n vry en regverdige verkiesing, selfs na die 2024 algemene verkiesing. Boonop het hy eers op 11 September bewus geraak van MK se registrasie. Daarom het hy eers op 20 September appel aangeteken. If we are correct that the way in which they've been exercising that particular power is unlawful, there's a need to stop that now. Because it's not just about this election, it is about every by-election, every local government election, every municipal election, every provincial election, every national election thereafter, if the way in which the Commission has been exercising its power, which we say is unlawful, continues. So there is every need, we say, on the papers before you to consider the application. Oor die hof se jurisdiksie om die aansoek aan te hoor, het Ramogale aangevoer die kieshof mag enige besluit van die OVK hersien. Advokaat Terry Motau, wat namens die OVK en die hoofkiesbeampte opgetree het, sê die OVK het die hof in kennis gestel dat die ANC reeds deur die OVK se meganismes teen die registrasie van MK geappeleer het, maar dis van die hand gewys. The decision of the Chief Electoral Officer was appealed. And because it was appealed, we're not in the realm of the basis upon which the court's direct jurisdiction bypassing the Electoral Commission's decision is sought to be invoked. And we submit just based on that construction and that argument with which we agree. That we submit should be the end of the matter. Intussen het die ANC se sekretaris-generaal, Fikile Mbalula, aan partylede buite die hof gesê, die party sal nie toelaat dat Zuma met ANC bates wegloop nie. Die Nasionale Raad van Provinsies sê die wetsontwerp op onteiening aanvaar met 7 provinsies wat ten gunste daarvan gestem het.
Intussen lyk dit nie of die oud-president Donald Trump 'n verband gaan kry om sy boete van $450 miljoen plus die rente te betaal na sy skuldigbevinding aan bedrog in New York nie. Sonder die verband kan die staat beslag lê op sy bates en sy eiendomme en maatskappye insluit. Volgens sy regspan gaan dit onmoontlik wees om die bedrag in die hande te kry. Trump is skuldig bevind aan die wanvoorstelling van die waardes van sy eiendomme en maatskappye om leners en versekeraars te mislei. Die Wêreldmeteorologiese Organisasie sê elke groot globale klimaatrekord is verlede jaar oortref met stygende temperature en kwynende see-ysvlakke. In die VN Weeragentskap se jaarlikse stand van die globale klimaatverslag het gemiddelde temperature die hoogste vlak van 174 jaar in rekordhouding bereik. Oseaantemperature is ook die warmste in 65 jaar, met meer as 90% oseane wat verlede jaar hittegolftoestande beleef het. Wetenskaplikes waarsku dat die prentjie van die jaar selfs slegter kan lyk. Die VN-sekretaris-generaal Antonio Guterres sê die aarde is op 'n mespunt. Earth is issuing a distress call. The latest State of the Global Climate Report shows a planet on the brink. Fossil fuel pollution is sending climate chaos off the charts. Sirens are blaring across all major indicators. Last year saw record heat, record sea levels, and record ocean surface temperatures. Glaciers likely lost more ice than ever before. Some records are just chart-topping, they are chart-busting, and changes are speeding up. Sea level rises are accelerating, threatening coastal communities. And last September, Antarctic sea ice was 1 million square kilometers smaller than the previous record low for the time of year. That's an area almost 25 times the size of Switzerland. Jy kyk na die Afrikaanse nuus op S3. Ons is net na die reklamebreek weer terug. Bly ingeskakel. Ons gaan voort. Suid-Afrika benodig 'n bykomende belegging van R1,6 biljoen vir openbare infrastruktuurontwikkeling teen 2030. Nog 'n belegging van R3,2 biljoen moet van die privaat sektor kom. Dit was president Cyril Ramaphosa se pleidooi by die simposium vir volhoubare infrastruktuurontwikkeling in Kaapstad. Die hoofaandeel van infrastruktuurbefondsing kom uit die privaat sektor. Volgens Ramaphosa werk die regering aan ontwikkelingshervorming in die infrastruktuursektor om sakevertroue te versterk en beleggers te lok. These reforms include the amendment within our own realm of the Division of Revenue Act to enable, for instance, provincial governments to use their infrastructure grants, which they get from national government, and also their budget allocations, to crowd in the private sector finance for large social infrastructure. Bouprojekte van meer as R230 miljard is aan die gang, terwyl nog projekte van R170 miljard in die verkrygingsfase is. Van die projekte is sanitasie, vervoer, gesondheid en behuising. Ramaphosa het ook gekap na sogenaamde doemprofete. They often talk about doomsday and say that things are falling apart, but when you look at the book, the real investment book, and the projects that are underway, you actually see a great deal of interest and confidence that is being invested in the country. Infrastructure SA, 'n instelling binne die Departement van Openbare Werke en Infrastruktuur, het ook 'n konstruksieboek gepubliseer. Die boek plaas die soeklig op 153 projekte van bykans R160 miljard, by onder meer Transnet Spoorvrag, die Nasionale Hawe-owerheid, die Suid-Afrikaanse Lugvaartmaatskappy, Eskom en die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap. Ramaphosa sê dit wys die regering se erns om ekonomiese ontwikkeling te stuur deur die boubedryf.
Inwoners van die Diepkloof-hostel in Soweto was woedend nadat die ALR vir menslike nedersettings in Gauteng, Lebogang Mahile, hulle nie soos verwag by 'n gemeenskapsaal toegespreek het nie. Mahile het die hostel vlugtig besoek waarna hy die gebied met sekuriteitspersoneel verlaat het omdat sy veiligheid glo in gedrang was. Die hostel-inwoners is briesend dat Mahile hulle nie soos verwag toegespreek het nie. Inwoners het gister paaie afgesper en betoog oor die haglike toestande by die hostel. Mahile het verskeie vervalle kamers met hostelleiers besoek, maar die hostel verlaat terwyl inwoners vir hom by 'n gemeenskapsaal gewag het. We can only at best build at least 10,000 houses a year. So it means we will not be able to build 1.2 million houses. And that's what we explained to the leadership here, that we will not want to lie and say tomorrow we will solve all the problems. However, we are committed to making sure that we look at these problems in short term, medium and long term. Gemeenskapslede was ontevrede oor Mahile se antwoord en wou eerder weet wanneer die vervalle struktuur in gesinswooneenhede omskep gaan word. Inwoners is skepties dat Mahile en die burgemeester van Johannesburg, Kabelo Gwamanda, hulle op Menseregte Dag sal toespreek. Hulle het intussen gedreig om weer die strate in te vaar, sou staatsbeamptes misluk om hulle met duidelike tydlyne vir herbouing te voorsien. En nou 'n kykie na die markaanwysers soos om 5:00 vanmiddag. Ons is nou terug met sportnuus, bly gerus ingeskakel. Die Belg Wout Alleman en Hans Becking van Nederland van die Buff Megamo span het hulle tweede agtereenvolgende skof by vanjaar se Cape Epic bergfietswedren gewen en is nou algeheel eerste. Die 97 km lange tweede skof was rondom die Saronsberg landgoed by die Wes-Kaapse dorp Tulbagh. In die vroue afdeling het Anne Terpstra van Nederland en die Switser Nicole Koller in die klere van die Ghost span hulle algehele voorsprong vergroot met 'n derde agtereenvolgende oorwinning. Alleman en Becking het die tweede skof gemaklik gewen met 'n voorsprong van 2 minute en 2 sekondes. Hulle is nou algeheel 32 sekondes voor die Switser Nino Schurter en Sebastian Fini van Denemarke. Die Suid-Afrikaner Matthew Beers en sy Amerikaanse spanmaat Howard Grotz is derde. In die vroue afdeling het Terpstra en Koller 7 sekondes voor Candice Lill van Suid-Afrika en Mona Mitterwalner van Oostenryk in die tweede skof geëindig. Terpstra en Koller is algeheel 1 minuut en 13 sekondes voor Lill en Mitterwalner. En ten slotte, padveiligheid word al hoe belangriker na mate die aantal voertuie en ander padgebruikers op paaie oral ter wêreld toeneem. Opvoeding is belangrik, maar hoe gemaak om weer die vonk in veiligheidsopleiding te sit? Spanje en Japan het onlangs interessante maniere ingespan om groter bewustheid oor wetsgehoorsaamheid te kweek. In Spanje het die polisie onlangs 'n robothond op 'n proefpatrollie deur die middel van Malaga geneem tot groot vreugde van omstanders. Navorsers van die universiteit het oor die afgelope 2 jaar die blikbrak ontwikkel om polisiewerk te ondersteun en verkeersoortredings uit te snuffel. Wat hierdie projek uniek maak, is dat ons 5G tegnologie gebruik vir die telebeheer van die robot om beeldontleding uit te voer en gevaarlike situasies op te spoor, soos die gebruik van e-bromponies in verbode gebiede. Die groen en swart vierpotige sal uiteindelik met behulp van kunsmatige intelligensie op sy eie werk en dan sal Vlekkie homself vir 'n stappie kan vat. In Japan het die veiligheidspolisie ewe kreatief te werk gegaan in hulle poging om padveiligheid te bevorder.
Soos daantjie kat van ouds, het 'n man in 'n Godzilla-kostuum die afgelope naweek deur die strate van Tokio gestap om toeskouers te herinner aan die padreëls. Godzilla is vir 'n dag as ere-polisiehoof aangestel. En dit was die moeite werd vir die regte hoof om vereers op sy te staan. Want niks is so doeltreffend om veral 'n kind te leer van veiligheid soos sy held in lewende lywe nie. En daarmee volstaan die Afrikaanse redaksie tot môre aand. Mooi bly. Dis tyd vir die weer. Goeienaand en hartlik welkom. Vir vandag sien ons 'n 30% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land, andersins bewolk in die res van die land. Vir môre is daar 'n 60% kans vir reën met ewige donderbuie wat dan verwag word in die noordoostelike dele van die land. Ons sien ook miskolle langs die ooskus. Dan sien ons ook in die res van die land is dit steeds bewolk. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Noordwes, Gauteng, Vrystaat en dan ook in dele van KwaZulu-Natal. Vir môre is daar steeds dieselfde waarskuwing vir ewige donderbuie in dele van Noordwes, Gauteng, dele van die Vrystaat en dan ook in dele van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Dan is daar ook 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik wat verwag word in die noordelike dele van die Noord-Kaap. Ons kyk nou na ons temperature, ons minimum maksimum temperature. Gauteng, Bronkhorstspruit bereik 'n maksimum van 32 en dan sien ons die res van die provinsie se maksimum temperature is bo 30 grade. In Limpopo koel enkele buie en donderbuie, Messina 21-33 en dan Lephalale bereik 'n maksimum van 36. In Mpumalanga verspreide buie en donderbuie, Mashishing 14-27, Skukuza bereik 'n maksimum van 30 en dan Ermelo 14-26. In KwaZulu-Natal baie nat in die provinsie, Pietermaritzburg 18-28 en dan Richards Bay 20-26. In die Oos-Kaap koel met reën wat verwag word in gedeeltes van die provinsie, Komani 13-29 en dan Gqeberha 19-27. In die Weskaap sonnig langs die Weskus, Klein Willem bereik 'n maksimum van 38 en dan Kaapstad 16-34. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, Kroeman 20-35 en dan De Aar 17-34. In die Vrystaat verspreide buie en donderbuie, Welkom 17-36 en dan Frankfurt het 'n maksimum van 32. Ten slotte Noordwes, verspreide buie en donderbuie, Mahikeng 18-34 en dan Vryburg bereik 'n maksimum van 37. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.